Ons het nou aan die einde gekom van hierdie betrokke hoofstuk, soos wat het opgesom is en aan die aanlyn weergawe aan jou voorgehou is. Jy het 'n klomp videogrepe gekyk, jy het 'n vraaglys of twee ingevul, jy het selfs dalk 'n assessering oorweeg. En nou wil ek net saamvat. En eintlik sit ek hier met 'n brandende vraag. Wat nou? Het hierdie inhoud en hierdie konfronterende vraag wat in jou gevra is, enigiets aan jou gedoen? Wat maak het met jou? Kon jy dalk al so 'n bietjie eksperimenteer met 'n Sabbatdag of twee? Of is dit iets wat jy nog net in jou gedagtes rondskommel voordat jy finale besluit gaan neem? Ek wil graag 'n klompie wenke aan die hand doen. En die eerste wenk sou wees om die prominente rolspelers in jou lewe te betrek. Gesels met hulle oor die beginsels. Vra vir hulle of hulle bereid sou wees om saam met jou te waag, 'n pad met jou te loop. En of hulle ook die nut en die waarde van 'n gereelde rusdag in hulle lewe insien. En as hulle ingestem het, dan dink ek, is die volgende belangrike, die definitiewe besluit, dat hierdie nie iets sal wees wat net in die lug hang, of wat 'n goeie voorneme sal wees nie, maar dat julle daadwerklik hierdie besluit sal neem, en vir mekaar sê, maar wat sou die beste tyd geleef wees? As 'n gesin, kan julle na julle gesinsomstandighede kyk, en kan julle daar vir mekaar sê, maar omdat ek die predikant is, en Sondag vir my moeilik is, kan 'n Vrydag aand son onder, die Joodse Sabbatdag, tot die Saterdag aand son onder, dalk die perfekte tydskleer wees. En ja, tieners kan dalk so 'n bietjie teestrimmel, want Vrydag aand is mos kuiertyd. En ek dink die mens moet wetties met hierdie tydsleef omgaan nie. Maar dalk as hulle so 'n keer of wat die lekker van 'n Vrydag aand saam met die gesin ervaar het, sal hulle meer toegeneer wees om dit meer dikwels te doen, selfs van hulle maats oor te nooi, om ook iets van die wonderlike daarvan te beleef. As enkel lopende, kan jy uiteraard ook met die rolspelers in jou lewe praat, en miskien hulle oortuig om ook saam met jou hierdie pad te loop, en ook hierdie tydsgeleef in werking te stel. 'N volgende wenk sal wees om jou Sabbatdag te beplan. Dit klink dalk nie nodig nie, maar jy sal moet beplan om jou betaalde werk te doen en jou onbetaalde werk te doen tot op 'n punt wat jy sê, maar goed, dit nader nou hierdie 24 uur tydsgleef en ek sal moet stadiger. Ek wil graag heeltemal rus van betaalde en onbetaalde werk. So jy gaan sekere take moet afhandel, en gewoon moet vrede maak dat jy nie by alles gaan uitkom voor jou rusdag nie. Wat jou onbetaalde werk, die huistake betref, kan jy dit ook so bestuur tot op 'n punt wat jy sê, goed, ons kan hierdie rusdag minstens in vrede en in redelike netheid binne gaan. En dan nog 'n wenk, is die van dissipline. Daar is soveel dinge wat 'n mens eenvoudig konfronteer, soveel versoekinge wat dalk op jou pad gaan kom, wat vir jou gaan sê, maar is dit regtig nodig dat jy nou hierdie rusdag moet hou? Is dit nie nou juist die tyd om aan hierdie studie van jou aandag te gee, of om agterstallige werk in te haal nie? En dan ook die saak van media, jou selfoon, die rekenaar, jou e-posse, Instagram, Facebook, WhatsApp boodskappe. Ek weet van 'n gesin of twee wat 'n mandjie het waarin hulle die selfone in hierdie 24 uur rusdag insit, en dan sê hulle, maar ons gebruik dit nie. Ons moet ook rus van ons media. En dan streng gedissiplineerd daarby hou. Want glo my, mense het werklik ook daardie breek met die alledaagse, die besig wees, die geraas van die samelewing nodig. En baie sterkte vir hierdie pad wat jy moontlik op besluit het reeds, of moontlik op gaan besluit.
Mag die Here jou en allemaal wat een belangrijke rol in jouw leven speelt, so begeester. Mag het so'n discipline in jullie leven word, dat jullie verlang, zolang als met jullie gespaard blijven, hier die rustdagroutine sal handhaaf. En een dag terugkijken op hier die belangrijke besluitnemingsmoment in jullie leven, waarop jullie besluiten: ja, ons gaan hiervoor. En mag jullie die vrucht daarop levenslang geniet en koester.